Goedemorgen vrienden, dit is vandaag donderdag die 10de November 2022. Kom ons raak net so vir 'n weile net rustig, so saam by die Here. Nou as jy die kruis sien, die leë kruis, Christus het opgestaan, sit 'n bietjie daar by die kruis. Sit by die kruis en sê vir die Here, dankie dat hy vir jou gesterf het. Sien die kruis so in jou geestesoog. Sê vir hom dankie vir sy liefde. Dankie dat hy spesifiek lief is vir jou, dat hy ook die doop gegee het al vir jou as 'n teken van die feit dat jy spesiaal is, dat jy sy eiendom is. Jy deel is van sy nuwe volk, sy kerk hier op aarde. Die nagmaal as 'n herinnering vir jou en vir my vir dit wat hy ons gedoen het aan die kruis. Sit so 'n bietjie daar by die kruis, vriende. En raak bewus van God se liefde deur Jesus Christus vir jou. Dankie Here dat U ongelooflik lief is vir ons. Here dat U dat ons U liefde nooit sal kan deurprim nie. Here, want dit is bokant ons begrip en bokant ons verstand. Dankie vir die teken van die leë kruis, U wat opgestaan het. En dat U vir ons by die Vader is, Here, maar dat U ook hier op aarde deur die Heilige Gees is. In ons woon, ons bystaan en ons lei. Dankie daarvoor. Amen. Vrede mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken. Jesus ken en die Heilige Gees ken. Priaans, soos in Kolossense 1 nog steeds ongelooflike gebed wat Paulus bid vir die mense in Kolosse. Ons het gister begin daarmee. Ek wil vandag 'n bietjie aangaan. Dis my gebed ook vir julle. Ek wil ook hê dat julle belewe dat Paulus dit vir julle bid. Ek wil dit hê dat julle dit moet toeëien vir julleself, vriende, en dat jy vir die Here sal sê, Here, hierdie gebed wat Paulus uitgespreek het, uitgebid het oor die mense van Kolosse, Here, ek aanvaar ook daai gebed vir my, want ek dink is 'n baie relevante gebed vir jou en vir my. So kom ons lees weer, vriende, tot en met vers 10. Ons het 9 en 10 gister so 'n bietjie met mekaar hanteer. Daarom van die dag af dat ons dit van julle gehoor het, né, wat het hulle gehoor hierso? Dit is ook wat hy ons vertel het van die liefde wat deur die Gees in julle gewek is. So hierdie liefde wat in die Kolossus nou sê hy. Daarom van die dag af dat ons dit van julle gehoor het, hierdie liefde, hou ons ook nie op om vir julle te bid nie. Ons vra God dat hy deur al die wysheid en insig wat die Gees gee, julle sy wil duidelik sal laat ken, sodat julle tot eer van die Here sal lewe deur net te doen wat hy verlang. Mag julle vrugte dra deur goeie werke en toeneem in die kennis van God. Ons het nie gister daarby stil gestaan nie. Mag julle vrugte dra deur goeie werke en toeneem in die kennis van God. Nou vriende, baie die stukkie wat ons gister van mekaar gesê het, baie sê, ons vra God dat hy deur al die wysheid en insig wat die Heilige Gees gee, die insig en die wysheid wat die Gees gee, nou vriende, julle sy wil duidelik sal laat ken. So hierdie wysheid en insig wat die Gees gee, dat dit sal maak dat ek en jy God se wil duidelik sal ken. Dat ons sal weet wat die pad is wat God wil hê dat ek en jy moet stap, né? Sodat julle tot eer van die Here sal lewe deur net te doen wat hy verlang. Dis net wanneer die Heilige Gees in ons is. Dis net wanneer ons die Heilige Gees toelaat om deur ons te werk. Vriende, dat hy vir ons die wysheid en insig en kennis gee om God se wil uit te voer en tot eer van hom te lewe, tot eer van hom te lewe, né? Deur te doen wat hy vir ons verlang. En dan kom sê hy, mag julle vrugte dra deur goeie werke en toeneem in die kennis van God. Mag julle vrugte dra deur goeie werke en toeneem in die kennis van God. Vriende, dis 'n groot gebed wat Paulus hier bid. 'n Groot gebed. En kom ons sê vir mekaar, ek wil sê, ek hoor dit ook dat hy dit vir jou en vir my bid vandag. Mag julle vrugte dra deur goeie werke. Mag julle vrugte dra deur goeie werke. Vriende, hoe ken ons 'n boom? Ek onthou in die Bybel op 'n stadium met die Here by, ek dink is amper 'n vye boom verby gestap om te draai en die vrugte nie, en toe vervloek hy hom. Die volgende dag toe hulle weer verby stap, is die boom verdroog.
Wanneer ek en jy sê dat ek en jy kinders is van die Here, is ons inderdaad anders, of ek en jy dit wil weet of nie weet nie. Wanneer ek en jy dus dan nie vrugte dra wat pas by jou bekering nie, nie vrugte dra wat pas by die feit dat jy Jesus Christus in jou lewe aangeneem het, liewe vriende, is daar iets radikaal fout. Dit is net soos wanneer ek en jy by na 'n vyeboom toe gaan en ewe skielik sien my is appels, iets is verkeerd, iets is nie lekker nie. Of jy kom by 'n vyeboom en daar's geen vrugte nie, of jy kom by 'n appelboom en daar's geen vrugte nie. 'N Boer is hy met appels boer of vyeboer of mangoes boer en daai mango boom of peerboom of appelboom gee die tweede jaar wat ook al of die derde jaar die vrugte nie. Daal hy my, want dit beteken vir hom niks. Dit help nie, hy lyk mooi nie. Hy moet vrugte dra. Dit is waaroor hy daar is. Ek en jy is daar om vrugte te dra. Dit sê die Here al vir ons in Genesis 1 vers 27, wanneer hy sê, die mens is geskep na die beeld van God, om hom te verteenwoordig. Hoe verteenwoordig jy en ek God? Deur vrugte dra. Deur te lyk soos die boom van Psalm 1, wat by waterstrome geplant is, en wat sy vrugte gee op sy tyd, en waarvan die blare nie verwelk nie. Dit is hoe ons lyk. Daarom kom sê Paulus, mag julle vrugte dra deur julle goeie werke. Mag jy die vrug dra van die Heilige Gees, van goedhartigheid, van goedheid, van geduld, van getrouheid, van liefde, nederigheid, selfbeheersing, vrede, vreugde, vriendelikheid, deur nie boek te hou van die kwaad nie, en so aan en so voort, gelees verder 1 Korintiërs 13, Galasiërs 5, 22. Mag jy vrugte dra deur goeie werke, en toeneem in die kennis van God, want hoe meer ek en jy God ken, hoe ken ons? Deur geloofsvormende gewoontes. Wat is geloofsvormende gewoontes? Om die woord te bestudeer, om te mediteer oor 'n vers soos wat ons nou doen, om te reflekteer op die vers. Dit beteken om daar te gaan sit en bietjie en net te sê, wat het die woord gesê? Mediteer, vat jy die teks elke dag saam met jou, vir 'n week lank, en jy mediteer daarop, jy die hele tyd besig met die teks, om te mediteer, om te sê, my Here, gee my 'n diepere insig oor die ding, deur dat ons 'n joernaal hou, om te sê, waar het ons God gesien, werk, wat sê hierdie teks vir ons vandag, wat sê hierdie teks vir ons morgen, deur te vas, deur Bybelverse te memoriseer, mag jy vrugte dra deur goeie werke, en toeneem in die kennis van God, deur dat ek en jy hier gewortel en gegrondves is in God, sy woord bestudeer, te bid, deur te reflekteer, te mediteer, te vas, te joernaal, deur die Bybeltekste te memoriseer, liewe vriende, so leer ek en jy die Here ken, en hoe meer ek en jy die Here ken deur sy woord, hoe meer begin die vrugte by jou en by my uitkom, dis die gebed wat Paulus bid, is die amazing nie? Kom ons vat hom weer van vooraf, mag van die dag af dat, daarom van die dag af dat ons van julle, kom ons wat hoor, daarom van die dag af dat ons dit van julle gehoor het, van die liefde, en Sondekus gemeente, julle het die liefde, julle het die liefde, vriende, julle wat nou van ander gemeentes inskakel, miskien ek, julle het ook miskien die liefde, nee, maar ek praat maar nie spesifiek van wat ek weet, in ons gemeente het ons die liefde, en nou sê hy, ek het gehoor van julle liefde, en daarom wil ek vir julle bid, kom sê Paulus, en dan sê hy, ons vra God dat hy deur al die wysheid en insig wat die Gees gee, julle sy wil duidelik sal laat ken, sodat julle tot eer van die Here sal lewe, deur net te doen wat hy verlang, mag julle vrugte dra deur goeie werke, en toeneem in die kennis van God, mag julle vrugte dra deur goeie werke, en toeneem in die kennis van God. Vriende, dit is my bede, dat hoe meer ek en jy ons deur die Heilige Gees laat lei, hoe meer, liewe vriende, die Heilige Gees vir ons wysheid en insig gee, hoe meer begin ons God se wil baie duidelik ken, hoe meer begin ek en jy lewe tot eer van die Here, nê, om te doen net wat hy verlang, en hoe meer ons dit doen, hoe meer vrugte dra ons deur goeie werke, en hoe meer begin ons toeneem in die kennis van God. Mag dit waar wees van jou vandag. Here, help ons om meer vrugte te dra, my Vader. Vriende, mag julle God se liefde ervaar, Jesus se genade ervaar, en die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar. Amen.